Hey my people, come with Mr. James to one of the top best sushi restaurants in Cape Town, Willowbeez, here at Waterfront. So if you are a sushi lover and you want to experience the best top quality sushi, then this is the place. My favorite plek om te sit as ek hier kom dine is reg voor by die chefs. Soos julle kan sien, ek was al hier en die is my spot die. Hoe ek appreciate hoe die chefs werk, die tegniek, die attention to detail en die craftsmanship hoe hulle die dish prepare. Even though Willowbeez is best known for their sushi, hulle het 'n groot variety van ander dishes op hulle menu wat nog altyd so amazing is. Ja, mense, ek het maar vir my gevat die 5 by 5 platter. Soos julle kan sien hier, hoe lekker lyk dit. Nou imagine hoe lekker brood. Een ding van Willowbeez, they never make you feel out of place. Jy kan vra, jy kan nuwe goed try and they just genuinely happy to share what they do. Kyk, ek wil nou nie breek nie, maar laat ek julle gou wys hoe gevaarlik ek is met chopsticks. My chopstick game is nogal so on point. Ek het getrain my hele lewe vir die moment. Sien jy dat jy lekker 'n stukkie rys op? Nou, dis wat ek georder het. Ek kry die 4 by 4 en die 5 by 5. Nou, die 5 by 5 is wat ek georder het, is 309 en hy is die bill. Thank you.